gender-based violence and femicide are devastating issues worldwide, with South Africa being no exception. And even in Potchefstroom, our own town, people are being affected. Every 29 seconds, a South African woman is raped. I am Cindy, and this is Stroom Stories on the Go-To Guy Potchefstroom. Today, with me in studio, I have Santi Britz, a survivor of rape and founder of iDUC, non-profit organization, here to share her story and vision for a safer, more compassionate South African society. Santi, welcome. Thank you, Cindy. Welcome to all the viewers. Santi, iDUC is in 2015 gestig, na 'n traumatiese ding met jou gebeur het. Miskien moet ons gou vir so 'n oomblik stil staan by jou storie, en hoekom ons vandag hier kan sit. Ja, Cindy, ek dink soos elke ander mens is iets soos verkragting nie in jou raamwerk nie. Jy sien daar is 'n 16 days of activism en jy sien daar's 'n vroue maand. En dan in 2009 op 'n dag, toe daar 'n rondloper man in my huis ingekom. My man was in die hospitaal gewees, hy het kanker gehad op daai stadium, en hy het in die huis ingekom, en ja, dit was, jy weet, as iemand my vra oor my storie, dan voel dit baie keer vir my, asof ek in stukke breek in my hart, maar tog, asof ek amper iemand anders se storie vertel, want daar het soveel tyd al verloop. Al wat ek kan sê is, dit was 'n baie brutale verkrachting. Hy het my 2 keer verkrag, en ek dink ek het beklei soos wat 'n mens maar kan in die boeke lees hoe jy beklei, en op die einde van die dag is hy daar weg, en ek kan vir jou sê, my lewe het uitmekaar uitgeval. Ek het nie gedink, dit is moontlik, dat binne 'n kwessie van 45 minute, jou lewe in totaliteit kan stikkend breek tot in jou kor nie. En toe begin jou pad nou, want ek bedoel, Ja, wat nou? Jy weet, en miskien as ek dit nou vertel ek dit vir die kykers en vir slagoffers wat daar buite is, maar ook mense besef nie eintlik wat die impak van verkrachting is nie. Onthou, as iemand soos jy nou vir my sê, vertel my jou storie, né? Dan hardloop dit nou hier deur my kop, want ek kan jou presies, as ek nou my oë toemaak, presies elke sekond en elke detail van daai ongelooflike horrific ervaring vertel. Maar as dit nou verby is, dan barst die ergste chaos los. Want onthou, dan kontak jy iemand, dan is die polisie op die toneel. Jy mag nie 'n slukkie water drink nie. Jy mag nie jy weet, ek het nagklere aangehad, want ek was nog aan die slaap, toe hy in ons huis ingebreek het. En jy kan nie, ek het net 'n japon oor my gehad, jy mag nie aantrek nie, jy mag nie stort nie, jy mag nie 'n kalmeerpil drink nie, jy mag niks, jy mag nie jou hande was nie, jy ruik soos hierdie ongelooflike vuil mens wat in jou huis ingekom het, en alles word gevat vir bewyse, verstaan jy? Jou klere, jou beddegoed, die gordyne wat van die mure afgeruk is, alles wat al daai goed. En dan word jy nou gevat, ek het in my sitkamer gesit, en nou is jou eerste reaksie is, wat nou? Dit was vroeg in die oggend, so my dogter was al uit vir oriëntering by die universiteit, so ek moet nou baie vinnig, iets moet nou gebeur, want sy kan dit nie hoor op die straat nie, verstaan jy? Maar daar's soveel goed, ek meen Pieter is in die hospitaal, en wat nou? Jy weet, hy het nou net 'n massiewe operasie gehad. En dan sit die polisie daar en sê vir jou, weet jy wat, jy moet ongelukkig nou die tyd vat en tot op die detail alles beskryf wat nou gebeur het. Nou moet jy weet, nou is almal wat op die toneel is nou al daar, en jy moet nou vir 'n tweede keer deur hierdie binne 'n kwessie van 'n uur en 'n half, in detail deur hierdie gaan.
ek dink die mense daar buite verstaan die impak van dit op jou. Ja. En ek gaan nie regtig nou vreeslik daar, hoe kan ek sê, vaskap nie, maar dan daarna, word jy na die hospitaal toegevat, of na 'n crisis center. En dan word 'n forensiese ondersoek gedoen. Onthou, nou is dit 3-4 ure later. Jy het nog nie 'n slukkie water gehad nie. Jy kan nie uit hierdie aaklige, verkragte lyf uitkom. Jy kan nie stort nie. Jy kan niks. Jy kan nie hare kam nie. Jy kan nie jou gesig uitvee nie. En dan is dit 'n forensiese ondersoek. En dis wat ek altyd sê, dis jou 3de keer in 'n kwessie van 'n paar uur wat jy deur daai verkragting in detail op jou lyf werk. Daar is niks so vernederend. Maar dit is agterna, in retrospek, weet ek hoe nodig dit is. So, daai was vir my regtig baie erg, en dan moet jy nou jou kinders, jou man gaan sê, jy's gebreek, jy weet jou ouers gaan dit nie maak nie, en ja, Cindy, ek moet vir jou sê, so dit was in 2009, die 21ste Januarie, 7:00 die oggend. En ek dink dit sal vir ewig in my siel ingebrand bly. En wat ek wel vir slagoffers kan sê, is die oomblik wat dit verby is, sonder dat jy dit weet, neem jy jou eerste tree na herstel. Maar jy weet dit definitief nie dan nie. En dit voel nie so nie. Nooit, nee, glad nie. So ek dink dit is my storie, maar in 'n neutedop. Ja. Jy weet, as jy dink, hoe affekteer dit jou besigheid, jou finansies, jou werkvermoë, jou gesin se, dit breek letterlik families uitmekaar. Ek dink dis hoekom dit in oorlog, nog alle jare, 'n teiken is om vroue en kinders te verkrag. Want hulle weet, hulle breek dan 'n huisgesin en hulle verswak die mans wat teen hulle oorlog voer. Ja, dit maak absoluut sin. Nou Santi, een van die goed wat toe nou positief gebore is uit hierdie aaklige ding wat met jou gebeur het, is iDUC. En dit is waaroor ons vandag ook wil gesels. En vertel ons so 'n bietjie, wat is iDUC? In die eerste plek is dit 'n interessante naam. Julle sal in die comments lees, dis 'n klein letter I, Ja. D-U-C, Yes. iDUC. Waar kom dit vandaan? Okay. Dit het ontstaan, weet jy, na my hofsaak die einde van daai jaar, die verkragter is toe gevang, en omdat hy my 2 keer verkrag het, is hy toe lewenslank gevonnis. En na dit het die kolonel wat baie betrokke was by die arrestasie van hom, my eendag gebel en toe sê hy vir my, Santi, ons het jou nodig. Nou moet jy weet, op daai stadium, jy is nog gebreek, jy is in stukke. Ons het jou nodig, hier's 'n student wat nou net verkrag is. En ek sê vir hom, daar's nie 'n manier nie, ek kan nie, ek het nie die kwalifikasie, ek kan nie dit doen nie, en ek is fisies nie in staat nie, en hy sê vir my, Santi, ek wil vir jou iets sê, en ek wil jou mooi vra, luister net vir my. Dis chaos op hierdie toneel. Dit is nie op die kampus nie, dit was in 'n woonstel. Almal wat daar aankom is hysteries, daai girl, niemand weet wat om te doen nie, haar vriendinne huil erger as wat sy, dit is chaos. Ek ken net een mens wat weet waar sy nou is. Kom help ons asseblief. En daar het ek besef, weet jy wat, die Here, dink ek baie keer, sit mense in 'n baie moeilike situasie, maar daar het ek die guts gekry, en ek het na haar toe gegaan, en toe ek daar aankom, ek sal nooit vergeet nie, toe haar ouers ook daar aangekom, en die pa is woedend, en onthou, ek verstaan dit, want my familie, my seuns was buite hulle self. Ek meen, jy wil moord pleeg. En hierdie arme kind lê daar, maar sy's heeltemal gebreek. En daar kon ek sê, meneer, weet jy, ek verstaan 100%, maar kom weg van haar af, want dit hertraumatiseer haar. Enige geweld en enige aggressie en enige gemoedsgoed wat nie nou, asseblief, sy het nou net kalmte nodig. So, dis die tipe van goed wat op 'n toneel gebeur. Ek kon vir die studentepelle sê, weet julle wat, ouens, kom ons gee haar spasie. En moenie met hierdie ding hardloop onder julle pelle nie, want dis die ander ding.
Met my het hulle letterlik vir my gebel daai oggend en gesê die beeld wil 'n artikel doen. Toe se 2 ure later, toe moet ek besluit of ek my naam wil stilhou of nie. Verstaan jy? En ek meen, ek was nou 'n prominente sakevrou, so en op daai stadium het ek net besef ek het nie die energie om niks te keer nie. Weet jy, laat julle gaan, want ek kan nog probeer geheime hou nie. Maar die impak van dit is jy word vir baie lank as 'n verkragte mens getag. En dit hang van jou af of jy dit verander. Ja. So toe, ekskuus, my mond is droog, toe het dit al hoe meer gebeur. En dat ek gebel word, ek het betrokke geraak by die Rape Crisis Center, wat nou 'n staatsinstansie is, ook 'n NGO, maar wat saam met Tutuzela en die polisie werk, en al die slagoffers moet soontoe gaan, en dis by staatshospitaal, en daar word die forensiese ondersoeke gedoen. So, ek het daarbey betrokke geraak, en eendag, ek sal dit nooit vergeet nie, is daar 'n vroutjie van Promosa, wat verkrag is, en Childline het my gekontak. En hulle sê toe vir my, dat Sina, sy praat nie, sy kry sulke aanvalle, na haar verkragting. En ek sê toe vir hulle, dis reg, hulle kan haar na my te bring, en so het ek met haar begin praat, en vir haar gesê, weet jy, dit is nie bose geeste in jou kop nie, ek verduidelik vir jou, hier is jou onderbewussyn, dis triggers, dit is so normaal soos nog iets. So, en ons het vir haar werk gekry, en sy het begin werk, en dis 'n jaar na die tyd, en seker so 18 maande nadat sy verkrag is, toe bel Childline my een oggend. Toe sê hulle vir my, hulle het daai verkragter gevang. Maar hulle het 'n probleem. Sina se dogtertjie Magdalene was in die vertrek toe sy verkrag is. Sy het in die kas weggekruip, so sy het alles gesien, jy weet, sy was daar. En die kind praat nie, sy praat nie daaroor nie. Met ander woorde, dit is nou nogal, jy weet, hulle het haar getuienis nodig in kamera. En toe ek verkrag is, toe 'n student vir my 'n bad eend gebring. En ek onthou nog, ek het hierdie Debbie so gekyk, en ek sê, Debbie kind, wat moet ek met hierdie bad eend nou maak? Maar, dankie, maar dis die mooiste ou ding, sulke kleurharte. En ek onthou ek het hom op my bedkassie gesit, en in die nagte as ek verskriklike nagmerries kry, dan het hierdie eend, sy ou plat bek vir my baie beteken. En hy is naderhand in die kas, en eendag moes ek praat by 'n kongres daar in Bella Bella, en ek besluit ek vat die ou eend saam, en hy stoep op die agterste sitplek toe ek terugkom, en toe Childline my bel, toe sê ek is reg, bring vir Magdalene. En toe hulle haar na my kantoor toe bring, en ons sit daar, toe het ek die eend gaan haal in my kar, en ek sal dit nooit vergeet nie, sy het so links van my gesit, en ek het gesê, Magdalentjie, wat met jou mamma gebeur het met my gebeur, en kyk my oë, iemand het hierdie eend vir my gegee, maar kyk daar, my oë is so helder, en dit gaan so goed met my, en hierdie eend het my gehelp, en hy moet nou aanskuif, om iemand anders te help, maar hy kan nie jou mamma help nie, want kyk, jou mamma, sy werk, sy eet, sy's gesond, maar hierdie eend gaan na jou toe kom, en soos ek daai eend op haar skoot sit, het daai 5-jarige dogtertjie met die eend begin praat. En 2 weke later, toe getuig sy in kamera, en daai ou is 15 jaar gevonnis. Wow. En toe die SA Raad vir Sake Vroue 'n artikel gelees, en hulle kom toe na my toe en sê, maar kom ons doen iets met die eend, en ek weet toe nou nie mooi wat, en op die ou end besluit ons, maar ons gaan 'n nie-winsgewende organisasie begin, en alles onder een sambreel doen, en toe sê ek wel, as julle die naam iets met die dak wil hê, ek hou van 'n iPhone en 'n iPad, so kom ons noem hom iDUC. En dit staan vir Initiative for Dedicated Upliftment and Care, en hy is toe nou in 2015 gestig, en ja, dis amper 10 jaar, volgende jaar 10 jaar. Kan jy glo? Ja, en ons het al geweldige hoogtes bereik. Okay, vertel 'n bietjie vir ons van dit, want ek weet, sulke goed, mense het aanvanklike idee, en dan gebeur goed, en jy kry terugvoer, en jy doen dalk 'n bietjie aanpassings, julle is selfs deur COVID met iDUC. Vertel 'n bietjie van die hoogtepunte, van die aktiverings, en hoe het dit al van vorm verander? Jong, weet jy, aan die begin dink ek dink nie, ek weet, dit was baie slagoffer georiënteerd, né? Geweldig baie, want ek was geskok. Jy weet, daar's baie verkeerde persepsies in ons land, en die een persepsie is, ag, dit gebeur maar met ander mense, en dit is iets wat glad nie kultuurgedrewe is nie.
dit is iets wat op sekere plekke in ons land erger is, maar ek kan vir jou sê, daai feite van 'n vrou word elke 29 sekondes in Suid-Afrika verkrag. As jy kyk na ons statistieke wat deurtrek, dan is dit glad nie die prentjie nie. En al wat dit vir jou sê, daar's onderrapporterings. Vroue en mans, jy kan nie glo hoeveel jong mans word verkrag wat ons by ons crisis center kry nie. So in terme van dit was dit baie aan die begin ons fokus om met 'n pad met 'n slagoffer te stap en te sorg dat hy sielkundige behandeling kry of wat ook al. En dis 'n moeilike pad want onthou, jy's afhanklik van die staat. Moet nou, jy weet, hulle doen die vervolging. Die polisie moet die ondersoek doen. Ja, en al daai verklaringe en goed afneem. Die forensiese susters is van die staat, baie oulik, maar onthou dit is 'n baie stadige proses. Van daai hofsaake vat 6-7 jaar. So ons het dit gedoen en toe het ek op 'n punt besef, ja, hier's 'n drastiese probleem. Ons is besig om reaktief op te tree. En meeste van die organisasies tree reaktief op. Maar ergens langs die pad mis ons die punt heeltemal. En toe het ons begin met bewusmaking, 'n baie lekker projek wat ons byvoorbeeld gedoen het, ek dink dit was 2019, as ek reg is, net voor COVID, het ons 12 universiteite deur die land se Varsity Cup GBV campaigns vir hulle gedoen. Ja, dit was fenomenaal. En by elke universiteit het ons dan 'n shelter besoek wat naby die universiteit is en ons het die rugbyspanne soontoe gevat en hulle het betrokke geraak en ingekoop by daai shelters. En jy weet, dit was Fort Heer, dit was TUT, dit was Universiteit Pretoria, Bloem, Stellenbosch, UCT. Dit was wonderlik geweest. En wat ons ook, dit het begin by die universiteit van Noordwes Universiteit, toe hierdie Varsity Cup ouetjies gegaan het, saam met my na die crisis center toe. So daai het my laat besef, maar weet jy wat daar lê enorme werk daarin. Wat ons toe ook gedoen het voor COVID, 2018, het ons toe besef, maar studente het 'n ontsettende probleem met veilige vervoer. En toe het ons DUC around begin. En ons Ek onthou dit. Ja, ons het 5 sulke nifty pink karretjies gehad. Ek sal nooit die joel daai jaar vergeet nie. Jette, hulle was rondgery en hulle het by die vensters uitgehang. Dit was iets vreesliks. Maar DUC around het nogal ongelooflike momentum gekry, veral met ons studente wat ver bly. Jy weet, om byvoorbeeld na die busstoppe gevat te word, of as die bus 3 uur in die oggend stop. Hoe moet daai student by die koshuis kom van, sê nou maar die N12 af, waar die busse stop. So daai het 'n ongelooflike leemte gevul. Natuurlik toe COVID kom, en ongelukkig kon ons nie daai projek, hier was nie studente nie, so ons kon nie aangaan met hom vir 'n jaar sonder enige voete nie. En ons moes dit ongelukkig toe nou maar stop, maar dit was 'n baie suksesvolle oefening. En ja, wat ek ook toe nou gedoen het, is ons het met die kroeg op die bult rondom die universiteit en selfs in die dorp, met die kroegeienaars gepraat en dan panic buttons laat installeer, want daytryp is 'n ontsettende probleem. In Potch, en in Pretoria, en oral. Ek kan nie vir jou sê nie, ek het nie besef dat dit so 'n groot probleem is nie. En is dit iets wat toeneem? Ja, definitief. Okay. Nee, definitief. Alright. Definitief. Kyk, GBV het, en ek kan nie sê dit het verander nie, want verkrachting is verkrachting. Ja. Ek wil net sê GBV, dan nou gender-based violence, nee. Maar nou, intussen tyd het die F bygekom vir femicide. Ons het so 2 maande terug 3 gevalle gehad van vroue wat doodgemaak is in Potchefstroom. Ons het 'n student gehad wat by Universiteit in Vanderbijl swat, wat vermoor is. Ons het 'n dametjie gehad hier wat wat by Diskem gewerk het, wat vermoor is. En ons het so 6 weke terug 'n baie jong 13-jarige meisie wie se lijk gekry is in 'n park in een van die woongebiede. So dit is nou 'n realiteit ook. En waar mense altyd gedink het dis net vroue en kinders, glad nie.
ons jongste slagoffer by die crisis center was 6 maande oud, 'n seentjie, en die oudste een was 82. So hierdie harde realiteit van hierdie is anders as wat ons almal dink. Ja, daar's 'n definitiewe stigma rondom dit, Ja, en dis nie noodwendig die waarheid dit word iets wat en ek dink, as jy nou met Santi Britz praat, dan weet ek nie of dit een van jou vrae is nie, maar ek kan hom sommer vir jou byvoorbeeld antwoord. Ons groot probleem in Suid-Afrika is dat al hierdie komponente van iets soos verkragting moet deur die staat hanteer word. Die mediese ondersoek, die vervolging, die polisie is betrokke, die NPA, National Prosecuting Authority, is betrokke, so die social development is betrokke, en ongelukkig praat hierdie klomp goed nie met mekaar nie. En dit is een van die modelle wat iDUC besig is om te ontwikkel, is om 'n GBV en F unit daar te stel. En dis my veral belangrik dat 'n ou by jou higher education instellings het, verstaan jy, naby. Sodat as jy byvoorbeeld 'n student of iemand het wat nou verkrag is en sy word die volgende oggend wakker in 'n woonstel en sy weet nie waar sy is nie, dan moet almal weet dis waar ons haar kan heenvat. En as sy daar is, dan wil ons met 'n taakspan van die polisie en met Tutuzela reël dat mense uitkom soontoe, dat ons en jy weet, dis moeilik met 'n forensiese suster of dokter, hulle moet die kwalifikasies hê, want hulle moet in die hof gaan getuig. En gewoonlik wil die mediese praktisyns nie dit doen nie, want dit is nie betalend nie, en dit is 'n verskriklike slep, dit kan jare duur. So ons wil dan 'n kontrak hê met 'n forensiese suster of 'n mediese praktyk, en dan 'n regspraktyk en 'n sielkundige praktyk, sodat ons die hele holistiese prentjie kan diens. Jy weet, ek sien altyd die prentjie van McDonald's te drive-through is, want ek dink ons het nodig vir ons slagoffers om nie deur die trauma te gaan van ek rapporteer dit, nou hoor ek vir 8 maande niks en ek weet glad nie wat gaan aan nie. En dan weet ek nie wat om te doen as ek dalk 'n seksueel oordraagbare siekte het nie. So daai ding, ons wil so 'n unit daar stel, en dan gaan ons kyk, as ons hom het dat daai model suksesvol werk, kan 'n mens hom dan uitrol na ander universiteite of ander dorpe in Suid-Afrika. Maar vir nou is ons behoefte hier nogal groot daaraan. Okay. I'm going to switch to English because I know our audience are both English and Afrikaans. So Santi, if I'm correct, iDUC has 3 legs and might have more, but the one is to help prevent and create awareness. The second is to help, to assist the victims and to help prosecute or find or drive the prosecution process, right? Yeah. And the third would maybe be to educate in areas like corporate companies where the normal everyday person who typically thinks that this will never happen to me is working, and have them educated and informed. Is that a good summary? Am I missing something? No, I just want to add to the prosecution, we can never step in and take over. Never. Of because course. that is the NPA's, that is what Mandate. they do. But we can assist the victim. And we can give her information, and we can get legal advice to explain to her what is going on there. So I think that is very, very important. And if there are technical stuff that doesn't happen, we can assist there. Okay. And then I think you've touched something that really excites me, and that is the corporate workspace. First of all, you know, our government has a tick box. You've got to have your sexual harassment policies, and you've got to have this, and you've got to have that. But that talks with the companies. That doesn't talk to the people in the company. And what we always say is, whether we like it or not,
every person that works for you has a story and comes to work with a story. Now, if I only focus on GBV, if you look at the stats, every 29 seconds, someone is raped. And you look at the workforce, obviously that person is someone's child or wife or mother or friend or sister or brother. So this, how does that reflect in the workplace? And we can have all the tick box and the social spending and do everything, but what is the impact? And I've worked with women in mining about 2 years ago, and I realized that sexual harassment in the workplace is really a problem. And what we've done now is we're busy developing a training course for corporate groups to, first of all, get their company that they have a GBV officer, that anyone in the company can go to that person, not only if there's sexual harassment in the workplace, but if they have maybe been abused themselves or a family member. And then, but the other thing is to empower the men and women to know exactly what the problem in our country is, what this tsunami is costing us. And unfortunately, I don't really think companies have ever thought of what is the cost to company if Santi Britz is working for a corporate group and I'm raped. If you just look at my situation, I wasn't able to work. Psychologically, my brain was on life support. It couldn't function. It couldn't. My husband was devastated. My children couldn't study. They did, but our family's life was wrecked and pulled apart. Now, somewhere, and that is what I think people don't realize, this has an economic impact. So we need our corporate companies and private business, the private business sector, to say, wow, from our side, we can be proactive and we can address this. Because if we do, we have fathers that work for us. If they become the father out there in society and the awareness is created, then we can we will have an impact. So I'm very excited about that. So now you've just finished your role as a councillor at the JB Marks municipality. What does 8 to 5 look like now in terms of your iDUC responsibilities? What is it that you are busy with, and how can people get involved or reach out or learn more, gain from iDUC and experience that benefit and become part of that mindful society? I think what people don't realize is we will never be able to solve this problem on a political platform. We need people and organizations like iDUC to address a specific need. And what we need from the communities, and I just made a note here, we need the communities and companies to support us. We need them to assist us by contacting us to create awareness in the workplace, to come and give training in the workplace. We've done that for one of the security companies in Potchefstroom. We've trained every single person working for that company, and it's a massive company. And if I can tell you the circle effect that had, you know, that guy will phone me 10 o'clock at night and say, Santi, do you know what? We went out. This is the situation. Can you send someone to help us? So it really, really is extremely important. So we would request companies and the community of Potchefstroom to be involved and allow us to train and educate you so that everyone is aware of what, when, why, and what not to do. Because I see that every day. I see that with victims. I tell you, people do not know what to do. And I didn't.
and if only, you know. Absolutely. Yeah. Santi, congratulations and good luck with everything you are planning. I am very excited to see what is going to happen with iDUC. Potchefstroom, ek dink baie van ons ken vir Santi en haar storie. Ons is bewus van iDUC. Hoopelik weet julle nou na vandag nog meer. Ek weet verlede week was daar 'n lekker funksie gewees vir iDUC. Ja. So ons gaan Santi hulle aanhou om die bewusmaking te verhoog en hoopelik die voetspoor van iDUC sommer nasionaal binnekort uit te rol. Ek weet daar broei 'n klomp bees in jou bonnet, Santi, soos ek jou ken. Klomp eende broei 'n klomp eende is besig om uit te broei. Nou toe, baie dankie vir jou tyd, Santi. Ons waardeer dit ongelooflik en dankie dat julle saam geluister het. Tot volgende keer. Baie dankie.